Op Tuks. Welkom MK Campus hier by 'n lieflike dag in Pretoria. Hier langs my het ek 'n lekker blikkie baked beans, 'n bietjie pilchards, Peck's anchovette en garlic wat ons in 'n lekker sop gaan maak, op my gaan smeer en dan gaan ons kyk hoe mense reageer en of hulle hou van jou looks of net van jou persoonlikheid. Dit gaan interessant wees. Kom ons gaan. Nice. Hierdie ou het vir my die deodorant verkoop. Wat gesê dat as 'n meisie dit ruik, dan staan sy nie 'n kans nie. So kan ek net sy teorie toets? So ek gaan my hande agter my rug sit. Ruik die vis. Nee, maar dis nie vis nie. Ruik soos vis. Like points out of 10. Can I just get something out of 10? Dude, no, you smell like fish and chips. Jy het nou my gediggie geruik, maar kan jy net my cologne ook, soos kan jy net so klein bietjie daar op jou sit en dan net Could you mind smelling it, because I can't handle it. It smells like fish. No, it's not fish. It can't be fish, okay? Because the guy at the shop told me it's stuff that can make you get girls and stuff like that. This is what it was. Like this is what they. Oh, God. What is that? I don't know. That's what they sold me. That's what I've been wondering too. Kan ek net so klein bietjie hiervan op jou smeer en dan Ew, dit is en dan Ja. net so, nee, maar ons gaan nou nie, jy hoef nie weg te hardloop nie. Jy smeer net hierdie op jou en dan Okay. Ja. en dan so try dit net. Dat is gewoon vir jou soos net 'n klein bietjie opsit. Dit werk regtig baie goed. So ek weet nie of julle dalk soos net hier net belangstel om net soos daar net so klein bietjie. Dis blykbaar soos Jean Pierre Cardin Pierre. Siek. Oh, come on. Nee, Dis dieselfde goed wat ek gebruik. Ja, dit is siek. Dis net te veel. Ek moet hierdie. Nee, maar ek moet asseblief. Nee, gaan weg asseblief. Die mense wat ek het by gemaak het gesê meisies hou van hierdie tipe van ding. I had a very first, like, difficult first day and this is what happened to my notes. It's my new cologne. Oh, Do you want to give it a smell? No. But it smells real good. The guy What is it? And how does it smell? No, like garlic. But the guy told me it was Hugo. Kan ek daarom net 'n drukkie by jou kry? Hoekom? Net sodat ek kan sê ek het vandag op my eerste dag by Tuks 'n drukkie by iemand gekry. Okay. Is dit? Hoorie, baie dankie. Jy's 'n baie oulike sport. Do you like guys that smell good? Yes. Is it? Because this guy sold me this, like, cologne stuff, and he said girls will freak over it. So would you mind giving me like a quick whiff and then give me like a points out of 10? Tell me if that guy's telling the truth. Okay. No. No. Goodbye. Die son trek water en ek moet in die water kom en myself gaan skoonmaak. Na 'n hele dag se probeer het ek geen geluk met die meisies gehad nie. In die woorde van Beyoncé, "If you like it, put a ring on it." Hier gaan absoluut niks aan nie. So ek gaan huis toe gaan, bietjie op my game werk, 'n paar nuwe taktieke probeer, want hierdie vlieë maak my mal. Ek moet gaan. Asseblief, kan ek gaan bad? Ek gaan. Goodbye, MK Campus, dit was lekker geweest.